proberen. Ik kan hem niet los als die flare krijgt. Nee. Nee. Oké, Erik, nice. Dankie manne, dit was nou 'n goeie een. Yes. If you got a split second decision, I just got it. To decide whether to let go or not. Nee man. Dis mooi. Iets anders daar. Over die baan kom. Pierre, is dit een belt net soos 'n Eri? Ja, more or less. Iemand gaan hom moet kom vang vir die landing. Wanneer? Kom maar nou. Wat die kaste warm pa, ja, maar daai bly. Ja, ek sien die krag af. Daar is baie so vinnig. Ek kom. Okay. Ek kom van eie van. Ja. Ja, ek sê die liggies. Kan jy my hier oor die gras bring? Ja. Nee. Dat ek kom daarom nie laat val op die instrument of iets. Die krag af. Ek sien jy nog op die hoogste te krag kom. Nee. Nee. Baie goed. Ek tog as jy huis het, sal aan die liggies se skerm op die son wees. Alles is nog vanaf de weg. Stilstaan, nee. Ja, dat is een klein ding, dat is pak zwart. Goedie kie?
Is it up?